En hulle het hierdie huis in 1907 het hy die grond gekoop om die huis te laat bou. Dit was soos die gewoonte van daai jare was letterlik net hulle dorpshuis wat hulle gebruik het wanneer hulle naweke dorp toe gekom het. John Plan en sy vrou was toe glad nie in hulle skik nie. Wat 'n ouetjie van die Kaap wat 'n teller in die bank is wat nou met haar wil trou. Maar Rose was nie afgesit nie. Sy het net eenvoudig vir haar ouers gesê, dis die man met wie ek wil trou, en hulle is toe in 1922 getroud. So ek het vertel van die kleindogter in Port Elizabeth en haar man wat met rose geboer het. En die derde jaar, toe hulle nou die wenners is van die rose, toe kry hulle die Rose Bowl. En toe het ek my bril opgesit so 'n paar weke gelede en toe sien ek, maar iewers staan die woord kettle. Nou, wat het kettle te doen met rose? En toe het ek besef, veral gedurende die Klein Karoo fees, hoeveel mense het ek belieg? So, Ek het 'n Afrikaans onderwyseres gehad. Sy was my voorste onderwyseres.